se veewagter toe God in hom verskyn op die berg Horeb. 'N stem met die brandende doringbos wat nie wou uitbrand, het sy aandag getrek. Toe die Here sien dat hy nader kom, roep hy Moses uit die doringbos. God sê, moenie nader kom, trek uit jou skoene, jy staan op heilige grond. Ek is, sê God, die Heere God, God van Abraham, Isaac, God. Hallo my liewe mens. Ben Loubser en Francis en Loubser, ja, ek vergeet daarvan, partykeer. Ben en Francis Loubser en ek en jy by die Braambos. Ek wil eers net 'n bietjie gesels oor iets wat eintlik baie hartseer is, maar ook wat partykeer eintlik 'n bietjie komies is. Hoe snaaks mense op en wat se snaakse goed doen, mense doen. Ek het baie jare, ek sê altyd in die gemeente, ek het baie jare langer daar gesit as wat ek hier staan. So ek weet presies hoe voel het om daar te sit. Ek weet presies hoe voel jy as jy ou daar voor sekere goed sê, soos jy speel godsdienst, dit het my verskriklik, jy speel met Jesus, jy speel kerk, my verskriklik geïrriteer. Ek het baie jare daai kant van die Braambos gesit voor Jesus my hierdie kant toegelaat het. Hy moes my eers leer, hy moes my eers bekeer, hy moes my eers gekoop. Die predikant kom na my toe, ek onthou die predikant van daai tyd. Ek was die hoofouderling en hy sit op die bank en hy huil. Regtig soos in snos en trane. En sy vrou sit op die ander bank en sy huil. En Francis hou haar vas, en ek hou hierdie predikant vas, en ons troos hulle, en ons bid vir hulle, en ons bemoedig hulle, en hulle ry. En toe hulle ry, toe sê ek vir haar, ek dink ons pastoor is 'n sissie. Daai tannie wat so van my van hom skinder, en vir hom naamlose briewe skryf, ek sal haar vorentoe roep een sonnag, uit die bloutheid sê, tannie, kom bietjie hier, kom staan hier voor. Ek wil net vir julle lees wat het hierdie tannie vir my geskryf. Bla, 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 bla. Jy is rabbies, jy is gemors, jy is vals, jy is dit, jy is dit, jy is dit, en jy is onnoosel, en hierdie tannie wat hier lang sal staan, sy is kinder van my en my vrou en ons kinders. Hierdie oom wat hier staan, hy vloek my en my vrou en my kinders. En dan sê ek, julle, gaan weg, gaan uit die kerk uit, gaan na aan die kerk toe, ek soek julle nie. Daai oom wat agter my rug dit en dit en dit, dis nou wat hy sê. Daai goed wat agter jou dit en dit en dit sê, ek sal hom aan sy baard vat en ek sal hom uitsleep uit die kerk en ek sal hom so skit soos 'n bulterere kat. Ek dink die predikant is 'n sissie. En toe maak die Here my die predikant. En nou sit ek op daai bank partykeer en ek huil. Oor goed wat mense sê, ongegrond, ongedissiplineerd, ongevraagd, wat absoluut onwaar is. Mense besluit, ek loop in die dorp en 'n oom keer my voor. Hy sê, hallo pastoor, en hy praat, en ek sê, oom, wat is jou naam? Hy sê, maar jy ken my. Ek sê, oom, ek kan nie onthou dat ek oom ken nie. Onthou, ek ken baie duisende mense ken my, wat ek nie ken nie. Jy moet asseblief nie vir hierdie, ek weet nie wie hulle is nie, hulle bel jou, dan sê hulle, jy het 'n braaitang gewen, een of ander versekering. En dan sê hulle, jou vriend van Kakemas,
Louis Malherbe het gesê, ek kan jou bel, jylle is Pelle. Dan sê ek, ek het die naam nog nooit in my lewe gehoor nie. En ek gebruik nou sommer ou Louis wat oorlede is in naam. Ek weet nie waarvan jy praat nie, man, hierdie ou sê, jylle is feitlik huisvriende. Hierdie oom sê, pastoor, jy moet my ken. Ek sê, oom, van waar af, hy sê, ek luister elke maandag na jou op die radio. Hallo? Jy luister my op die radio, jy ken my, ek ken jou nie. Maar mense wat my van geen kant af ken nie, besluit of ek hemel toe of hel toe gaan, of ek lieg en of ek nie lieg nie, en hulle meed het nie. As jy wil weet of Ben Loubser lieg, is het makkelijk, jy vat die woord van God, en jy gaan kyk of ek die waarheid praat. En as jy so vind, ek praat nie die waarheid nie. As ek enig iets sê wat nie in die woord van God af is nie, dan stuur jy my WhatsApp of jy bel my en sê, Ben, jy het gelieg. Kayan het nie vir Abel doodgeslaan nie. Abel het vir Kayan doodgeslaan. Ek het al sulke foute gemaak. Ek het al die seën uitgespreek en het omgedraai. Nie die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van die Here Jesus en die genade van die seën of iets in daai. Ek het dit al gedoen. Ek maak ook foute. Ou stuur vir my WhatsApp. Hy sê, as jy daai shit wat jy op die kansel en op die TV praat, as ander mense dit wil glo, ek glo dit nie. Ek gee nie om dat jy dit glo nie. Jy hoef dit nie te glo nie. Maar moet nie sê, ek praat shit nie. Want ek praat wat die woord van God sê. Moet nie vir my sê, een dokter of een professor van Amerika, wat soveel grade het, sê, daar is nie een maagdelike geboorte nie, jy lieg nie. Ek gee nie om wat sê die professor nie, moet nie my ees bel nie, moet nie my tyd mors nie. Ek glo, die Seun van God, gebore uit die maagd Maria, as die woord sê, sy, hy is uit die maagd gebore, gee ek nie om wat sê die wereld nie, ek gee nie om wat sê die one world order nie, man, ek raak so kwaad, ek vreet sommer hierdie draad af. Ek kry WhatsApp laas week, van een ou wat sê, F. Ben Loubser en sy high society vrou. Is ek het lekker gelag. High society. Ek sê my liefling, maar jy is high society. Jy is one of a kind, jy is een uit 1 miljoen. Ek sê, dat die ou so onhoosel is, dat hy nie eers weet wat hy self sê nie. Hy is 100% reg, jy is 1 uit 1 miljoen, daarom is jy my vrou. God het jou speciaal vir my gemaakt. Prys die Here vir Francis Mary Loubser. Sy is high society, F. Ben Loubser. Ek hoor nie wat jy van my ding of sê nie. Ek hoor nie wat God van my ding. Maar wat my geïrriteer het. Hy sê, daai ou, preek net draai en braai. Draai en braai. Hell's fire en ek weet nie nog iets. Nou, my liewe mens, as jy vanmôre in die bed lê, dinsdagoggend 5:00 word jy wakker, en jy besluit, 6:00 vanmôre, gaan ek my TV aansit, my Facebook aansit, kruiskyk aansit, ek gaan by die Brambel sit. Ben Loubser is nie hier om jening om jou bek te smeer nie. Ben Loubser is nie hier om vir jou te sê, ach, ek het nou die dag roep ek my tieners in, hulle sit so. Ek sê, kom ek vertel hulle, hoe die kerk geword. Ach, wil jylle nie asseblief kerk toe kom nie. Jylle is ongoddelik stout, jylle kom hier, jylle wil nie sing nie, jylle wil nie prys nie, jylle wil nie worship nie, jylle wil nie preke luister nie, jylle wil Joel, die meisies uitvat en gaan vry tussen die karre, jylle wil geraas, jylle wil skree, jylle wil vloek, jylle wil mekaar slaan, en dan wil jylle dit, ach Jesus, Jesus is ligse jeugdienst noem. En dan verwag jylle, ek, die hoofpredikant, moet jylle sê, ach, ek gee nie om wat jylle doen nie, kom net jeugd toe. Nie hierdie oukie nie.
As jy nie God wil dien nie, bly by die huis, man. Gaan hel toe. Draai of braai. As jy nie wil hoor van bekeer, doop, gehoorsaam aan die woord van God, gevul met die Heilige Gees, heiligmaking nastreef nie, moenie na my luister nie, sit af jou TV, kry vir jou 'n nice predikant, 'n vrou sit by my, sy sê, ek het 'n buite-egtelike verhouding, is dit verkeerd? Ek sê, dis 'n dom vraag. Sy sê, nee, maar jy verstaan nie, my man sê, dis ok. Ek sê, is jou man God? Sy sê, maar hy sê, dis ok. Hy sê, hy worry nie, hy gaan nie skei nie, hy bly lekker. Ek sê, wat? Ek sê vir jou, is uit die hel uit, want God sê in sy woord, moenie egbreek nie, moenie hoereer nie, moenie 'n hoer word nie. Hy sê vir die hoer by die put, hy sê, gaan in Sondag nie meer nie. Ja, maar my man sê, ek sê, jou man het nie 'n sê nie. God sê, oor, dan kom ek mee na jou kerk toe nie. Ek sê, dis nie my kerk nie. Dis die huis van God. Ek is net die gesant van God wat die woord bring. Jy vloek my nie. Jy vloek my wat my gestuur het. Jy vloek nie my woorde nie, jy vloek die woord wat ek vir jou bring. En ek praat van ek praat van elke predikant wat op 'n kansel staan en die woord van God bedien soos hy in die woord van God staan. Jy kan nie my vloek nie. Jy vloek die woord wat ek bring. Jy kan maar sê, Evo Ben, ek het nie een oomblik, nie die een haar van my hoof afgeval nie, ek het nie vir 'n sekond wakker gelê nie. O, ek het jou jammer gekry. Vooral oor die simpel goed wat jy skryf, toe besef ek, ach, shame, hierdie persoon het nie 'n klou waarvan hy praat. Hy verstaan nie as die taal wat hy gebruik nie. Plaas jy net bietjie 'n verklarende woordeboek en eers uitvind wat jy sê, voor jy dit sê. Eers uitvind van wie jy praat en wat jy wil sê van daai persoon. Ben Loubser is geroep om die woord van God reguit te bedien, soos hy staan in die woord. Soos wat die Heilige Gees het aan my oortuig. En as ek verkeerd is, Here Jesus, stop my om dit te doen soos ek het doen, en leer my om dit te doen soos ek het moet doen. Jy gaan my nie leer nie. God se Gees gaan my leer. Ek praat nie, ek het smart ouens in die bediening, wat my al gebel het en gesê het, Ben, daai wat jy nou gesê het, was nie reg nie. Dan is ek die eerste om te sê, in die naam van Jesus Christus, Here vergewe my, Vader vergewe my, ek was onkundig, ek was onnoosel, ek is verkeerd, vergewe my. En wie wat sê die woord? As jy jou sonde bely, ek is getrou en regverdig om jou sondes te vergewe, om jou te was in die bloed, om jou te reinig van sonde en ergernis, dan is ek vergewe. Ek is nie groot genoeg om op hierdie media vir die Braambos, waar 1000 of 1 miljoen mense dalk na my kyk, te sê, Here vergewe, julle, ek is jammer, ek het 'n fout gemaak nie. Radio, TV, reg om die wêreld, YouTube, ek is nie bang om te sê, Here, vergewe my, ek het 'n fout gemaak nie. Jy, vergewe my, ek het 'n fout gemaak nie. Maar ek gaan nie my bediening verander van draai en braai na we're all going to heaven, we're all going to heaven. Never, never. Want ons gaan nie allemaal hemel toe nie. Party gaan hemel toe en party gaan hel toe. Party gaan draai in hemel toe gaan en die ewige lewe beerwe en ander gaan stubborn wees en vir my die middelvinger wys en hulle gaan hel toe. Nie oor ek so besluit het nie. Maar die woord van God so gesê. Ek is nie hier om pelle te maak nie, my liewe mens, ek het baie vriende, ek het baie goeie vriende. Ek het genuine, baie goeie vriende. Ek het baie mense wat van my hou. Ek kan op my een hand tel die wat my vloek.
'n jong man wat kwaad is vir my. Hy sê daai Ben Loubser met sy back van my afhou. Toe my verhouding in die grond was, kon hy niks doen om my te help nie. Hallo? Is jy nie getroud en het 'n buiteegtelike verhouding met 'n ongetroude vrou en toe julle twee probleme het, wil jy ek moet julle verhouding red nie? Nee, gaan terug na jou vrou toe. Gaan val op jou knie en sê vergewe my en maak reg met God en maak reg met haar, maak reg met jou kinders. Dis wat ek vir jou moes sê. Ek is nie hier om buiteegtelike verhoudings te red nie. Ek is hier om 'n huwelik wat in God se naam gevestig is te herstel. Ek kan nie, ek kan net vir jou raad gee. Net God kan herstel. Ben Loubser kan nie. Ek is hier om vir jou te bid as jy siek is. Ek kan jou nie gesond maak nie. Hierdie handjies kan nie vir jou bid dat jy van kanker verlos word nie. Ek kan bid, Here, genade, genade onbeskryflik groot, maar Jesus Christus se wonde kan alleen die genesing bring. Die krag en die vuur van die Heilige Gees kan alleen jou red uit die net van die voelvanger van die verderflike pes. Ek kan nie. Nou, daarom het ek 'n rooi das en 'n swart hemp aan vandag. Jy wil so lyk, maar jy's nie bereid om die bloed, die genade van Jesus Christus te vat en te sê, Here, ek is 'n sondaar, vergewe my nie. Dis makliker om die boodskapper met klippe te gooi en te vloek en WhatsApp te stuur sonder jou naam en 'n telefoonnommer wat nie getruis kan word nie. En as ek jou bel, dan antwoord jy nie. Dis maklik. 'N Jong man bel my, hy sê ek gaan jou slaan, maar hy gebruik hierdie F-woorde. Ek gaan jou slaan. Ek sê, weet jy wat, ek hardloop, ek staan in die straat, hier is my adres. As jy guts het, kom slaan my. Nêrens in die woord staan, ek is jou slaansak nie. Kom slaan my as jy guts het. Volgende dag kom hy wil my garage deur kom regmaak wat stikkend is. Hy is jammer. Prys die Here hy tot insig gekom. Prys die Here hy tot ek dink hy kyk nou ook na hierdie program. Dink hy's ook nou by die Brambos. Pragtige mens, ek en hy het mekaar geleer ken. Ek is baie lief vir hom, hy's baie lief vir my, ek het sy vrou begrawe. Pragtige vrou gehad. My liewe mens. Hulle het Jesus gekruisig. Oor hy gesê, draai of braai. Nou wil jy predikante met klippe gooi, oor hulle sê, draai en braai. Ons soek, nice, die woord van God sê, jylle sal predikers soek wat jylle oore streel. Ek is nie hier om jou oor te streel, ek is hier om te draai en jou op te tel, en te sê, kom tot bekering. Vra God om jou te red. Om jou te was in die bloed. Ek is nie hier om pelle te maak of dat jy van my moet hou nie. Ek is hier om vir jou te sê, God roep jou, God het jou lief, hy stuur sy seun, hy sê, want so lief, Johannes, waar is Johannes, 3 vers 16, hy sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie. Dis waarvoor ek hier is, om hierdie swart hemp uit te trek, deur die bloed van Jesus, om jou, laat God jou kan reinig, dat jy tot bekering kan kom. Ek is nie jou slaansak ek nie, ek is nie hier om gevloek te word nie, en as jy mans of vrou genoeg is, stuur vir my Ben, jy's 'n aap, want jy sê so en so en so, en is nie in die woord van God nie. Here, vergewe my. O, jene, die klein, nou sit ek die ding hier, nou, lei jy, nou hoor ek jou om 'n myl ver, zrr, zrr. Daar kan jy om jy hoor, en ek het die klank afgesit. My liewe mens, as jy by die Brambos sit en jy is skuldig, gaan jy dit hoor. Nie by my nie. Jeug, hierdie oom gaan nie saam jou hel toe nie. Hierdie oom gaan vir jou sê, turn or burn. As jy nie wil turn nie, is oké met my. Maar ek beloof jou, ek gaan nie saam nie. Ek is hier om 'n job te doen. Nie vir jou nie, nie vir die kerk nie, nie vir die wêreld nie. Ek is hier om 'n job vir Jesus Christus te doen. En hierdie job vereis van my
om reguit te wees. Hierdie job vereis van my om nie doekies om te draai nie. Hierdie job vereis van my, dis nie 'n job nie, dis 'n roeping, om nie sugarcoating te doen nie. Hierdie job vereis van my om te sê, as jy dronk word van wyn, is jy verkeerd. As jy hoereer, is jy verkeerd. As jy egbreek, is jy verkeerd. As jy hoogmoedig is, is jy verkeerd. As jy dink jy is beter as ander, is jy verkeerd. As jy nie jou wang draai nie, is jy verkeerd. Is dit maklik? Is nie maklik nie. Ouens het my ook al geklap. En voor ek my wang kon draai, toe klap ek terug. Toe leer Jesus my die les. Nie hulle nie. Sê Jesus, jy was buite orde. Ek het gesê, draai die ander wang. Jy het nie jou ander wang gedraai nie. Jy was verkeerd. Ek moes op my knie gaan en om verskoning vra. Ek moes die ou wat my geklap het, 'n brief skryf en sê, ek is jammer. Ek het te vinnig opgetree. Ek is jammer, ek het teruggeklap. Vergewe my. Ek moes dit doen. Die woord van God sê, wie hom wat my geklap het? Maar omdat ek ongehoorsaam was, moes ek sê, ek is jammer. Eintlik moes hy jammer gewees het. Maar ek was buite die wil van God. My werk is om te sê, daar's 'n rooi bloedstreep, wat van die kruis af vloei, wat jou kan was en reinig, sodat jy witter as sneeu kan wees. Jy hoef nie na my te luister. Maar jy moet nie van my verwag, om vir jou mooi woordjies te spreek. Jy moet nie van my verwag om vir jou te sê, ag, is okay, jy weet, ek, Ben Loubser, is nie a people pleaser nie. I try to please God. I try to please the word of God. I try to please Jesus Christ by the anointing of the Holy Spirit. Ek kan dit nie in my eie krag doen nie. Ek kan nie probeer nie. Ek is hier om vir jou te sê, daar's 'n weg wat reg lyk, maar is verkeerd, dit lei na die afgrond van die hel toe. Wat lê moet ek preek? Wat is jou verwagting, toe jy hier kom sit het, en jy sit die braambos aan, wat was jou verwagting? Dit gaan nou 'n lekker preek wees hierdie, man nou, die prediker, ou Ben Loubser, hy gaan nou vir my aan die slaap sis. Wat is daai liedjie wat ouma gesing het, lekker slaap, lullaby, mama se kindjie. Slaap sag en rustig op pad hel toe. Man, my oom het 'n liedjie gesing, jare terug, ek was 'n baie klein seentjie. Van die helse trein, ek het nie al vertel van die helse trein. Dan sê hy, ou Satan het hierdie trein en hy sê op pad hel toe, dan sing hy so. Hy het uit die oorlog gekom, hy het daai ding van Egipte af saamgebring. Dan in die Tweede Wêreldoorlog, dan sing hy, my oupa se broer, dan sing hy, dan sit nou hierdie ou wat met Satan praat, dan sê hy, ach, stop toch jou trein. Dan sê Satan, o nee, jy het volprys betaal, ons gaan stop as ek hel one stasie behaal. Ach, Satan, stop jou trein, dis soveel pyn. Nee, ek gaan nie die trein stop nie, as jy die woord van die lied het, stuur het asseblief vir my. Ek wonder of het ooit iewers beskikbaar is. Stop toch hel, want stasie, die trein voor ons, ek wil afklim asseblief. Hoe klim een mens af? Met trane op jou knie. Jy het berou uit jou hart en jou siel en jou verstand, oor wie ek was en waarheen ek op pad was, en al hoe jy dit kry, is U-turn, a U-turn, of jy gaan hel toe, so maklik, so duidelik, dis nie Ben se evangelie nie, dis Jesus Christus se evangelie, as jy nie jou sonde bely en stop nie, kan ek jou nie vergewe nie, en as ek jou nie vergewe nie, gaan ek die boek van die, gaan Vader die boek van die lewe oopmaak, en hy gaan sê, Ben Loubser, daai ou wat vir my vloek en tekens wys, amper wys ek het. Ek kry nie jou naam nie. Nee, maar ek het nie geweet nie. Onthou jy ou, hy stupid Ben Loubser, hy het gesê, turn or burn, wat denk jy het hy bedoel? Hy het gesê,
bekeer. Hy het gesê, gehoorsaam aan die woord. Hy het gesê, doop. Hy het gesê, word gevul met die Heilige Gees. Jy het nie geluister nie. Jy het nie getuig nie. Weet jy dat God kan nie teruggaan op sy woord nie? Oh, die tyd vang my. Weet jy dat God kan nie teruggaan op sy woord nie? As hy sê turn or burn, kan hy dit nie verander oor hy jou like nie. Oor hy jou jammer kry nie. Ou tannetjie, 80. Prachtige ou tannetjie, loop met 'n kierietjie, grys haartjies, mooiste ou gesigje. Vloek soos 'n matroos, glo nie in God en sy gebod nie, maar sy bak 1000 koeksisters en gee dit vir die armes. Oh, Jesus sal haar genade gee. Die genade is nou. Sy moet nou haar knie buig. En sê, Here, vergewe my. Was my in die bloed. Vul my met die Heilige Gees. En heiligmaking nastreef. Anders dan gaan die goeie ou tannie met die miljoen koeksisters hel toe. Dis wat die woord sê. Dis nie wat ek sê nie. Goeie ou ooms en tannies gaan nie hemel toe nie. Wedergebore kinders van God gaan hemel toe. Die kruis, die bloed, was jou van sonde en ergernis. En dis wat ek gaan bedien, tot die Here my kom haal, of tot die Heilige Gees my oortuig. Iemand bel my nou die dag, hy sê, maar jy moet meer genade preek. Genade is onbeskryflik, maar, jy moet gehoorsaam wees, jy moet bekeer. Here, help my, om die regte goed te sê, wat die Heilige Gees en die woord van God my leer, en help hulle wat aan die ander kant van die braambos is, om nie na my te kyk nie, maar na die Skepper, en die woord, en die Heilige Gees, in Jesus naam. Amen. Baie dankie, my telefoonnommer is 072, waar is die tyd? 072-577-1196 072-577-1196 Wil jy hierdie woord hê op WhatsApp? Jy stuur my 'n WhatsApp met jou dorp en 'n foto van jou en sê, plaas my asseblief op die WhatsApp wall van Jesus by die Braambos. Dan kry jy dit op jou telefoon. Die Here seën jou, behoed en bewaar jou. Baie liefde, Ben en Francis Loubser.